het 'n oproep gekry van my oom af, Johan Boysen, wat hierdie jaar oorlede is. Toe het hy vir my gesê dat die spulpunte wat hy mee werk by Wagpos Hoërskool word gesteel. Ek het toe by hom gaan kuier. Ons het toe nou op 'n plan afgekom waar ons gesê het ons wil die boere help. Ek het toe nou die kassie ontwerp. Ons het die sampel gaan opsit by Wagpos, gekyk of dit werk. En van daar af het 'n paar boere gekom en hulle het die kassie op hulle spulpunte gesit. Ek meen, as 'n motor gesteel word, die spulpunt staan, die boer staan, hy kan nie nat maak nie. Jy kan hom kry in enige kleur, wat ook al jy sou verkies. En dan, soos jy sal sien, jy kan aan die buitekant niks sien van die boude nie. Alles sit aan die binnekant. Aan die onderkant, hierso is 'n groot gat. Nou daar's waar jou slot in sit. So jy sluit hom met 'n padlock slot aan die binnekant. Ek het aan die binnekant 'n stukkie plaat gesit so hulle kan geen boltcutters indruk nie, hulle kan nie meer sny nie. So die volgende vraag wat jy vir my gaan sê is wat keer die skelm daar buite om die kas oop te grind en jy lê in jou bed by die huis en jy hoor niks? So met dit het ek 'n sensor gekry wat ek binne in hierdie kas geïnstalleer. Enige tampering, vibrasies, as daar 'n grinder gesny word op die kas, dan stuur die sensor vir jou 'n SMS waar jy by die huis is. So met dit weet jy wat op jou lande aangaan buite waar jy nie oë het nie. Die sensor werk op satelliet, so al is jou krag af, sal jy nog steeds 'n SMS kry. Met hierdie sensor kan jy jou diere tag, jy sit hom in sy oor vas. Met dit kan ek vir jou 'n perimeter opstel, soos hulle in Engels sal sê. So as jou dier, wat ook al dit sou mag wees, buite die perimeters gaan, dan stuur hy ook vir jou SMS om te sê dat daai dier is op die oomblik buite die plek waar hy moet wees. Jy kan iemand uitstuur, jy kan self uitgaan om te kyk wat gaan aan, hoekom is die spesifieke dier van jou buite waar hy moet wees. So as julle sou wou belangstel in die nuwer tegnologie wat ons vir julle kan bied, asseblief kontak my op my selfoonnommer, jy kan my e-pos, ek sal terugkom na julle toe. Baie dankie.